Ek sal sê my perfekte eerste date sal definitief iets wees waar dit 'n gemaklike atmosfeer is. Ek hou van of dit nou die sonsopkoms, sonsondergang, waar jy dalk net kan piknik hou of so. Onder die sterre te sit, lekker vuurtjie, glasie wyn as hy nie wyn drink nie, 'n drankie van sy keuse en dan net te lag en te gesels en vir die son opkom. Ek is baie lief vir die natuur, so enige iets wat gekoppel is aan die natuur en wat prakties en realisties is. Of 'n piknik of 'n lekker trip op 'n wildsplaas wat mens net saam ry en rustig kan gesels of selfs net om 'n koppie koffie by 'n tafel te sit en drink. Ek dink iewers waar mens regtig mekaar kan mooi leer ken, dit is 'n goeie eerste date vir my. Is 'n piknik agter op 'n bakkie met 'n baie mooi uitsig en natuurlik pizza en 'n Steri Stumpie. I don't need an overplanned kind of date. It needs to be something spontaneous, and on 99 we decide to pack a picnic basket, some wine, some snacks and go find a lookout point somewhere on the farm. Watch the sunset. Dit moet iets wees wat gemaklik is, jy weet, so impulsiewe wegbreek of 'n impulsiewe oomblik saam is vir my baie uniek en spesiaal tussen twee mense. Om dalk na 'n spa toe te gaan. Sal nogal lekker wees saam met my, as saam met Rudy, ja, as ek so gelukkig kon wees. Definitief kwaliteit tyd moet wees, maar dit los ek vir Boer Pieter om te besluit hoe hy my gaan beïndruk. Dalk iets doen wat ons saam werk of aan 'n projek of iets net productive, tangible daar uitbring. En iets wat ons mekaar kan vind. Ek sal sê my perfekte eerste date aktiwiteit. Ek is nie iemand vir lugballonne en klomp groot goed nie. Ek sal sê my perfekte afspraak is sit iewers rustig en net praat vir ure en ure lank. Dit is my perfekte afspraak. As jy ietsie saam gaan doen, want dit gee jou, dis nie net die heeltyd vrae en antwoorde nie. Dit is daarom so 'n bietjie om dit te geniet ook en mekaar bietjie beter te leer ken en te sien hoe tree iemand op en waarmee jy besig is. Iets wat nie te lank aanhou nie, miskien 'n koffie of 'n stappie. Nie te veel pressure nie, net 'n lekker plek om te gesels en iemand te leer ken. Whether dit nou is met 'n wildsrit of 'n perdry, dit sal 'n perfekte date wees. En dan na die tyd 'n glasie droë rooiwyn, ja, dit sal 'n perfekte date wees. Ek sal sê ietsie waar jy regtig net kan met mekaar kommunikeer. As dit 'n fliek is, dan kan jy nie regtig met mekaar praat nie. So ek sal sê net 'n koffie of 'n aktiwiteit wat jy saam kan doen.